Goeiemôre, Emma. Na, getuise debat oor tattoos. Wil ek vir julle vandag help om te verstaan wat dit beteken. Maar eers moet ons lees Leviticus 19. Alles. 1. Verkeerd. Wat beteken, mens moet lees, context beteken K-O-N-T-E-K-S. Beteken alles. As alles lees, kan verstaan wat beteken dit. Maar baie van ons hou van 1 vir mense. Dis verkeerd, dis te goed nie. So ons moet weet dat Leviticus 19 is baie baie reëls en wette. Vir die reëls het God vir mense gegee, Israel, beteken Jode, baie sê Jode, maar Jode. Nou, die Jode moes daar voor gekom. Die nasies, volke van ander lande, soos Israel, dat mense, glo nie in God nie. Hulle ken nie te God nie. Hulle doen die dinge, slechte dinge. En God het gesê, Israel moet nie vir hulle kopie nie. Moet nie voor wat hulle doen nie. Soms wat daar over kinders wat geoffer is, mens wat doodgemaak is. En God gesê, Israel behoort aan God. So daarom, as ons het lees, moet ons verstaan, wat beteken dit. Ek kan nie sê, ja, ja, kan nie sê nie. Moet alles volg. So as jy een Jood is, moet volg alles, 100%. So bijvoorbeeld, sê, jy mag die verskillende kleren draan. Bijvoorbeeld, en groen, met buik, blauw, kouse, rooi, verskillende kleren, mag nie. Tek as een verskil, tek een sonde. Ook ander wat my interessant is, soos, mag nie eet vleis wat nog rooi of bloed het nie. Hoeveel van ons hou van braaivleis, nog rooi, saus. Beteken sonde. Ook, sê, Leviticus 19 sê, mag ook nie baard skeer nie, soos afskeer, mag nie. Beteken allemaal wie skeer sonde. Ander wat sê, jy moet die sabbat daar heilig hou, moet het vier teken, soos vandag, elke sondag, soos die rustdag, maar dan ons sê, ja, sondag hou van bergvleis, of moet koos maak, moet weer maak, moet berg oortuid, van ons doen dit. Dit is bedoel vir mense van daardie tyd. Maar in Leviticus 19 ons sien baie van die 10 gebooie. Nou die 10 gebooie is vas, ja. Die ander is die heel wat gevolg moet word. So die 10 gebooie sien ons soos mag nie skinder nie, mag nie moed nie, mag nie steel nie, mag die ander mense beledig nie. So het Leviticus 19. So as jy wil sê tattoos verkeerd, dan moet jy alles voor van Leviticus 19, net hier nie. Ongelukkig. So ons moet lees en verstaan wat beteken, want die achtergrond van daardie tyd
In Leviticus is geskryf dat die mense van Israel paar van daardie dinge soos die wet is vir ons ook baie belangrik vandag. Soos een van die grootste belangrikste wet vandag ons wat die Sabbatdag die rustdag van God. God gesê moet 6 dae werk en 7 dag moet rust. Doen ons dit beteken ons is skuldig. So, nou, so tattoos, tekeninge. Ek het gaan lees, bietjie diep, verskillende mense gesê, en ek sal later sal link, Alfie sal op, dan kan self ook gaan, wat. So, wanneer ons weet, tattoos, ek moet besluit, okay, wil tattoo, een tattoo is my lichaam op. Ander mense miskien sê, nie mooi nie. Soos precies kunst, amper selfde. Maar is op jou lichaam. Een tattoo is nie sonde nie. Want dit is nie iets wat jy doen nie. Kinders doen, ja. Belede doen, ja. Steel doen, ja. Maar tattoo is iets wat jy doen, is iets wat jy aan jou lichaam doen, ja. Maar niks aan ander mense nie. So, tattoo is nie sonde nie. So, wanneer ons sien, baie mense mooi paint op, of mooi haakies, skoenlappe, wat ook al. Maar as dit mooi is, voel, is mooi. Ek kan nog steeds die Heer met my lichaam. Maar sodra ek begin, denk ek wel op soos 666 of wel op soos alles. Jy self moet denk aanvaardbaar wat sal mense sê. So, dat is baie keuses. Ons kan neem besluit. Ek moet ook besluit dat toe 20 jaar later echt of miskien echt opzet my meisie lief verstandig. Later, 2 jaar later hoort my nou vast. Ja, toe is is nie sonde nie. Elke persoon moet besluit. Wil of wil nie. Niemand wil jou nie. So mense moet stop om die Bybel te gebruik om oor achtergrond van daar die tyd vir vandag. Daarom wil ek vir jou sê jy moet self besluit tattoos of nie. Maar tattoos is nie sonde nie. So, as dit sonde is, beteken ons is nooit vry nie. Want ons doen baie ander verkeerde dinge teen mense. Deel God. En daarom het Jesus gekom om ons vry te maak. Vry van sonde. Want ons lees in Galatiërs 5, hy is tegen Jesus gekom om ons vry te maak. Waarlik vry. Hoekom? Waar mense hou van so. Maar self volg nie. Wees voorzichtig wat jy sê. Dit is jou keuse. So, ek oordeel mens met tattoos nie. As ek wil nie tattoos nie, nou besluit. Is jou lewe. So, as mens tattoo het, is alles saak. Want wanneer ons sterf,
dat du bleibst auf Erde. Und steht wieder weggegangen, damit du es versucht hast. Und dann wird dann Bayer, Predikante, Pastor, dritt Tattoo. Dicken Tattoo macht mal, dicken echt schlechter Mensch. Nee. Das ist Bayer Mensch, was noch stets Gott dient. Bitte als Mensch, was so eine Tattoos ist. Auch lecker. So mach dir hier ja stehen. Und jeder beschleunigt. Jezelf moet denken, ja, echt wel, tattoo of niet. Het is jouw besluit. En weer, het is niet zonde, nee. Tot ziens, goed gaan.